Dankie Vader dankie vir u goedheid, dankie vir u guns, dankie vir u liefde. Dankie net vir u voorsiening, dankie net vir die bloed van Jesus oor ons, dankie net dat ons as boetas by mekaar kan kom en kan neerlê op die altaar, gees, siel en liggaam, en dat ons bid, Heilige Gees, dat u die een is wat ons gaan lei en vir ons die openbaringskennis en wysheid gee. In die naam van Jesus Christus, thank you Lord, amen, amen. Terwyl julle dit sê, ek wil net vir julle 'n testimonie gee, omtrent 2006, 2007. Toe het Mercedes 'n C320 diesel uitgebring. Maar hierdie kar is redelik vinnig gewees. Hy 320 diesels. En ja, is 2007. En ek koop so 'n kar, nou ry ek in Lucassteyn, dan kom ek agter, by die kar trek, dis voordat hy hobbels gehad het. Voor ek by kry, ry ek 140 aan Lucassteyn, 150. Sê ek, nee, hierdie kar is gaan my in die moeilikheid bring, hy is te vinnig. En hy het 6000 km op, ek besluit, ek gaan hom nou verkoop. En ek sit hom op, wat om hulle hierdie boek wat jy, Autotrader. Die belle Afrikaanse ouman. Hy sê vir my, hy sien die voertuig, hy gee my prys vir my alles. Ek moet die voertuig vir hom vat tot in Midrand, hy is daar aan die ander kant Mpumalanga, hy boer daar. Hy sê vir my, hy wil net by my hoor, die kar 'n trekker in, want die ouens steel deesdae baie, as hy hom koop, dan wil hy sommer 'n trekker in sê. Ek sê, nee, die kar het nie 'n trekker in nie. Jessie, so speel ek in hierdie ou se hande in die hande. In my kar, Kruiswind toe. Maar hier by Kroonstad, terwyl ek ry, begin die Heilige Gees my praat, die Heilige Gees sê vir my, hierdie ou het 'n nommer gegee, maar ek ken 'n privaat speurder in die stad. Bel hom en vind uit of dit die ou is, die eienaar van dit, die ou het sy ID gegee. Nou bel ek hierdie privaat speurder, gee vir my ID nommer. Nou bel hy my terug, hy sê van jong, hierdie ID behoort aan Johan Pretorius in Bloemfontein, fotograaf, of Johan Pretorius. Nou ek ken vir Johan Pretorius, nou jy weet daar is 60 miljoen mense in Suid-Afrika al een ID nommer en ek ken die ou van die ID. Wat hulle gegee het. Nou bel ek kom en sê ek, hoorie, die ou hierdie ID nommer van jou opgegee. En hy sê, hoorie, hy het my ID boek gesteel. Nou bel ek hierdie ou terug met die kar, want ek wil nou die kar verkoop. Nou bel ek hom terug, ek sê, jong, dis die ID. Hy sê, yes, ek het jou verkeerde ID gegee, wacht, hier is my ID nommer. Dis my naam en dis my van. Nou gee hy die naam en van. Nou bel ek weer die speurder, ek sê, hoorie, dis so en so. Nee, daai is so en so. Hy sê, maar, gee my net kans, terwyl ek gaan vir jou nommers skryf van hierdie ou se ID. So vir jou sy telefoonnommer, selnommer in die hande kry, is reg. Nou is ek deur Midrand, eerste tolhek, tweede, nou bel hy die ou op my, nou stop ek by die Ultra City, nou vra die ou vir my, waar het jy geparkeer? Ek sê nee, ek is by Noord Ultra City, is mos nou een wat Polokwane toe gaan. Hy sê nee, hy is by Suid, ek moet omkom aan die kant toe, nou, terwyl ek in die kar stop, sien ek die kar se sleutel hang daar, en ek hoor die Heilige Gees sê vir my, as jy die sleutel vandag gee, sien jy nie weer die kar. Weg. En in daai oomblik bel die speurder terug, ek gee my ou se selnommer. Ek bel die ou. Die eerste ding wat hy antwoord, eerste ding wat hy vir my sê is, ek hoop jy het jou kar vir hulle gegee nie. Ek sê nee, ek het nou by die verkeerde Ultra City gestop. Hy sê, maak het jy wegkom. Hulle het verlede week 4 karre op my naam gesteel. Op hierdie. Draai daar om, ry terug, Bloemfontein toe. Daai ou bel my weer. En ek begin net vir hom die evangelie te gee. Ek sê vir hom, jy is reguit op pad hel toe. Ek sê, dis wat julle doen, dan sê Jesus Christus aanneem.
kom ek terug. Want as jou kar oorhandig, betaal die versekering nie uit nie. Ja, want dit is vrywillig. Vrywillig gedoen. Ja, so dit was Dis soos hierdie ouens wat hy stuur vir my brief. Jy het 2 miljoen pond geërf in Engeland, jy moet net Ja. dit doen en dit doen. Ek het net nooit 'n reply op daai mails, maar ek tog hierdie dag gaan ek en ek skryf daarso. Ek skryf vir may the Lord God I serve punish you severely if you carry on with this in Jesus name. Evangelist Kobus Tron sal leave it. Yes, ek kry 'n mail terug net. Hy vloek vir my. Bo die belt, onder die belt. I'm gonna kill you, I'm gonna 'n hele A4 papier vol. Wat ek net ek het nou nie eens verder gekorrespond nie, maar dis die waarheid. Yes. Evil die mense, hè. ja, hy gaan hom kry op 'n Ek wil 'n bakkie dinge se Volkswagen Caddy koop. Jy kry een op die dinge op die net. 150 cheap en hy's laag kilos en goed uit. En ek praat met een ouetjie wat daar by Robert werk. Ek sê kyk hierdie bakkie. Julle vra 300,000, hierdie ou 150. Hy kyk sê my Kobus, nee, hierdie ou se feit want hy gaan jou vang. Hy wil hê jy moet die geld oorbetaal. Dan sê ja. Hy sê klomp van hulle. Yes. Hulle weet van hierdie goed. Hulle sien dit. In die case. Kan ek gou 'n testimonie vir Asseblief. gister toe kom daar 'n meisiekind van 2023 is sy in en uit hospitaal, in en uit omgevalle, in en uit. Ek kry nie die fout nie. Dan sit hierdie probleem, dan sit daai probleem, dan sit hierdie probleem, dan sit daai probleem. En toe sy so vir my sit, sê jy het my unforgiveness. En ek sê vir haar, jy het unforgiveness in jou. Sy sê nee. Ek sê maar jy was kwaad vir iemand. Ruk terug, ja vir my pa. En toe ons begin toe ek vas, ek sê vir haar, as jy vandag regmaak, is jy gesond. En toe ons begin bid vir haar pa, Ja. toe is daar nog iemand. Waar was dit toe? Met daar met counseling. Wat ek Ja. doen. En in die case, daarin, ek sê, is daar nog iemand? Ek sê nee. Ek sê, okay, vergewe jouself. En ek sê, van kyk in my oë, ek sê, sonder as jy vergewe loop, sjoe, daar klip sy, 100% gesond. En sy kon nie eens, sy loop so, sulke klein vlakkies. Dan gaan sy gesond. Dis groot. Ja, prys die Here. Amen. Jo, ek wil nou iets ek wil iets deel oor dit. En die Heilige Gees Ja. breek hierdie vir ons oop. Julle weet ons is mos nou met die Terry Nights. Maar ek wil vir julle, kom ons doen dit, ek wil dit uit die skrif uit doen. Dat julle sien Exodus 12. En die eerste een is ons het nou gisteraand die Passover gehad en maar as ons hier sit dan kan jy dieper ingaan en jy kan baie meer so sit en praat. Ons kan dit goed deel. So alles wat in die ou verbond, julle sal hoor ek praat nie van Ou Testament nie. Net om iets neer te sit. 'n Testament is 'n eensydige ek noem mens dit 'n kontrak of 'n eensydige handeling. Dis 'n Dat is aksie. eintlik een kontrak vir die Here met ons gesê. 'n Testament. As jy 'n testament vir iemand skryf, beteken dis 'n handeling wat jy doen en dit is jou wil. Dat is 'n legal dokument. Dis 'n legal dokument. Maar die ou wat dit ontvang, hoef niks te doen om dit te ontvang nie. Jy voer hom uit Ja, en hy ontvang dit. ja. Maar van sy kant af ontvang hy nie. Maar 'n covenant wat die een party doen, moet die ander party doen. So hoor gou hier, as ons sê Ou Testament, beteken dit jy kan dit ontvang, maar jy hoef niks te doen daarna nie. Ja. Maar covenant, Old Covenant beteken dit wat Jesus doen, moet ons doen. Wat in Jonathan. Ja. So as hy sy lewe neergelê het, fisies,
dan moet ons lewe ook gaan neerlê. En daar's 'n groot verskil. Yes, ek het nou het ek 'n powerful testimonie vir jou. Ja, jy kan sê. Ekskuus, ek gaan nou want Ja. dit is relevant tot dit. Ja, Okay. Ek het nooit Bybelskool toe gegaan nie. ja, Maar die dag toe ek sit en luister na die ou garde wat Brandon en ja, die generals. al die generals wat hulle gedoen het, nê. En almal het dieselfde ding gedoen. Hulle het 'n covenant met God gemaak Ja, om te sê ek sit neer en ek vat jou. ja, Ek het op 'n stoep gestaan en ek het gesê, Here, ek sit neer en ek vat jou. Ja. En daai oomblik het ek dood gegaan aan myself. ja, Hulle ook. En ek lees soos ek sien daar en daardie bonatuurlike met my begin gebeur. ja, Ek het nie verstaan wat gebeur nie, ja, but yes. Dus as jy doodgaan in jouself, net dan is die Here meer in jou as wat jy in jouself is. amen. So, op 'n stadium gaan ons die 4 covenants doen. En dan kyk ons na die verskillende, maar die eerste een wat ons kan lees van 'n covenant is Abraham, wat met God 'n covenant gemaak het. Nou, die beste manier om dit te beskryf, dink is in Genesis 15 wat God vir Abraham in 'n diep slaap gesit het en dit het nag geword. En dan het God dan Vader God en Jesus. Jy gaan kyk the burning lamp en daar's nog 'n fire. Daar's 2 elemente. Die een is die Vader, een is die Seun. Het deur die hulle splitkakes is. Hulle het in die vorm van 8 eternity het hulle geloop. Abraham was in 'n trance gewees in die hemel het afgekom. Vader en Seun het die covenant gemaak. Maar hulle het met Abraham gemaak. So Abraham, Vader het 'n covenant met Abraham. So die covenant is 'n soutverbond. Wat die een doen die ander een. En Melchisedek het gekom, bread and wine, en Abraham het die opdrag gekry, vat jou seun, jou enigsgebore seun. En alhoewel Ismael daar was, het hy hom Mount Moriah toe gestuur, want Vader God wil sy seun instuur, maar hy moet 'n covenant partner op die aarde hê, om hom in te stuur, om hom 'n legal right te gee, om in te kom. Deur om te kan werk. En deur hom te kan werk. So, hy maak eers die covenant met Abraham, as covenant partner, en dan sê hy vir hom, okay, vat nou jou seun, en gaan offer hom. So, dis die een die covenant doen, dan moet die ander een die covenant doen. So, Abraham moet die covenant doen, om hom Mount Moriah te vat, en hy stuur 'n lam in sy plek, en die seun gaan, en Abraham gaan en die seun, hulle voer die covenant uit, sodat die Vader en die Seun hulle covenant kan uitvoer. En ons dink, God stuur maar net sy Seun aarde toe, nee, hy moet 'n legal right hê om hom in die aarde te stuur, want anders toe kom die accuser en sê, maar jy het nie 'n legal right om hom in te stuur. Ons moet dit altyd verstaan. Dis hoekom hy the accuser of the brethren is. Vader kan doen alles according to his word, om in 'n legal right in te kom, en om nie accused te word nie. Dis hoekom hy die accuser ook toelaat om judgment uit te voer, sodat hy gejudge kan word. Ja. En dis die enigste manier wat God en Jesus deur op die aarde kan werk is deur ons. Ja, Hy kan nie Ja. gaan en sê, hoor, ek vat my siekte van jou weg, of vat iets van jou weg, of reël iets vir jou nie. Nee, ek kan Ja. niks doen nie. so en dit is wat Kobus sê, so belangrik is dat die sterkste ooreenkoms wat ons kan sluit, is om 'n covenant te gaan sluit. Sê, gebruik my, waar u gaan sal ek gaan, waar u vertoef, dis wat Rut gedoen het, sal ek vertoef. So kom ons kyk na Egipte. Exodus 12 gee vir ons 'n idee. Dis waar God se kalender begin het ook. Ons gaan bietjie kyk na dit. Ons gaan kyk na Egipte. And the Lord God spoke unto Moses and Aaron in the land of Egypt, this month shall be a beginning of months, it shall be the first month of the year to you. So, ons sien dat Vader God begin by 1
te tel. Hy sê, this shall be the first month. Speak unto the whole congregation of Israel, saying, in the 10th day of this month, they shall take to them every man a lamb, according to the house of their fathers, a lamb for an house. In the household be too little for the lamb. So ons sien, hy moet jong wees, Jesus vervul daai skrif. Nee, okay. And you shall keep it until the 14th day of the same month. The whole congregation, the assembly of the congregation shall kill it in the evening. So ons sien hoe hierdie woord letterlik hier in vervulling gaan. En dan sê hy, you shall take the blood, strike it on the two sides. So dis op jou deur se poste, op jou hart. And then you shall eat it, the flesh at the night, the roast and fire, and then the unleavened bread with bitter herbs, they shall eat it. So elke deel het 'n diep simboliese betekenis. Ons gaan nie deur dit nie. En dan sê hy, I will pass through, dis waar die naam vandaan kom, Passover. I will pass through the land of Egypt this night. I will smite all the firstborn in the land, both beasts against the gods. I will execute the judgment, I am the Lord. And the blood shall be for you as a token upon the house, for you and your house, and you will see the blood. I will pass over, and the plague shall be upon you, and you destroy it, and I smite you in the land. En dan sê hy, hoe ons hierdie fees moet hou, hierna gaan hy in, the feast of unleavened bread. You keep it for 7 days. The first day, and dan the 7th day shall be a holy convocation. En as ons dit lees, dan sien ons hoe God sê, you shall keep it through all your generations. So as ons sê, ons is geestelike Israel, dan is dit nie net fisiese Israel wat dit moet onderhou nie. Volg julle. Ek sien Graham luister so. Okay, so. Ek begin julle nou al verstaan. As hy nou so op die front is. Geestelike, fisiese Israel is die Jode wat nou in Jerusalem is. The Jews. Maar ons kom uit Abraham, Isak en uit Jakob uit. Ons is uit Dawid uit. Jesus is uit Dawid uit. Ja. Stem julle saam? Ja. Ons is Abraham se saad. Ja. Okay, so we are spiritual Israel. So is nou my vraag is hierdie festivals, God sê dis sy feeste, hoor dit net aan physical Israel of spiritual Israel? As ons sê nee, dit behoort net aan physical Israel, dan sê ek, dis goed, dan moet ons die Passover vier nie. Dan moet ons die Pentekost vier nie. Want dit is waar. Hoekom vier ons net 2 van die 7? Ek wil nie daar gaan nie, ek drop dit net in julle midde, en hoor wat ek sê. En dan sê hy, ons moet so gauw as moontlik, moet ons, in the same night, it passed through the night, all the firstborn in the land, and Pharaoh that sat on the throne and captive, take your flocks, your herd, and he said, be gone and be blessed. And the Israelites, the Egyptians were urgent people, and the Lord gave the people, hier's 'n deel wat hy sê, you must come quickly, or jy moet haste, jy moet vinnig uit die land uitkom. Met ander woorde, as jy geëet het en die crossing over moet vinnig uit wees. So jou crossing over, as jy Jesus aanneem, moet jy nie, dan moet nie baie tyd, jy moet uitkom uit die land uit. So baie neem hom aan, smeer die bloed aan die deurposte, maar hulle bly nog in Egipte. Maar jy moet cross over. Dan praat Korintiërs van, all have been baptized into Moses in the sea. Het julle al daai gelees in Korintiërs? Okay. So dit is 'n teken van, jy gaan deur die water. Jy sterf,
Waar sterf jy? Jy hou Egipte agter en jy gaan in en word in Jesus gebaptiseer, nee, alright. So hierdie noem hulle the Passover, stem julle saam? So met ander woorde, wat gebeur het daar, soos die Egiptenare is gebles toe hulle uit Egipte uitgekom het. Here het vir hulle gebles vir die tyd wat hulle so gesuffer het, dat hy al daai rykdom van die Egiptenare vir hulle gegee. Yes, hulle het die spoil saamgevat. Dieselfde gebeur met ons in die gees, wanneer ons uit Egipte uitkom, dis wanneer ons gebles is. Ja. Sien ons daai map daar op die kaart, die hulle wys. So daar's hulle by Ramses. En toe moet hulle van daar af deurgaan tot hier en dan moet hulle crossing. So the Passover staan vir to cross over. Stem julle saam? In die geestelike trek ons ook uit bondage uit slawerny, uit Egypt uit. Nee, daar's 'n first crossing. Sien julle daar? Okay, as julle iets wil sê, moet julle praat. Daar's 'n first crossing. Nou hierdie trip deur, sien julle daardeur, tot waar hulle voor Kanaan is, kon hulle 11 dae gevat het. Maar hulle het kamp opgeslaan, en dit het hulle 40 jaar gevat. So eerstens is hulle 400 jaar hier, of 430, 400 years, and then 40 years. To cross over. So Moses, wie het hulle uitgelei? Uit Egipte uit, Moses. Alright. Het Moses hulle oorgevat in die beloofde land? Nee. Nou word die verspieders uitgestuur. En sien dit as ons journey ook. Hoeveel keer doen julle deliverance en werk met mense, maar ons sien hulle is die heeltyd om die berg. Dis waar die proses wat die Here sê, do not conform to this world anymore, Ja. but be transformed by the Ja. renewing. So dis die proses wat jy uitkom, daar wat jy uitloop, deur jou nuwe elke dag. Ja, so hier is die wêreld, hier is jy in slawerny. Maar jy eet in slawerny, wat eet jy hier? Die vleispotte van Egipte. So wat doen hulle om jou? Hulle kom gee hulle vleis en proteïene en laat jy kan lekker bakstene maak. Hulle sorg dat jy genoeg energie het. Farao verstaan hierdie oefening. Hy gee jou goeie kos, laat daai battery volgelaai is vir môre se bakstene en kap en bou. So nou raak hulle moeg hier en hulle trek uit. En die oomblik toe hulle hier is, kyk wat is die eerste, kyk wat is daai plek wat hulle daar tref. Mara, Mirre, nee. So hoekom, ek het al baie keer gedink, het julle al gewonder, hoekom stuur God hulle na 'n plek van bitternis toe? Eerste, water. So toe julle Jesus in sy sy druk, wat dit, voor hom in die sy gedruk het in die water en bloed het uitgekom, wat het hy geëet namens ons? Die bitter herbs. Ja. Hulle het vir hom daai hyssop gegee. So daai hyssop is om te sê hy vat daai cleansing, hy vat die wêreld, hy vat al ons en al dit wat hulle nie wou by Mara. Die grootste probleem was God het, jy sien, om Egipte uit jou te kry, moet jy deur Mara gaan. Jy moet van daai beker gaan drink. En dit is die pynlike een, is to deny yourself. En daar wou hulle nie gaan drink nie. En toe sê hy, okay, julle wil nie, kom ons gooi hierdie riete of hierdie stokke in die water, kom ons gee hulle soet water.
En terwyl daar's toe begin het manna te gee en nou is die manna van so 'n aard. Hulle moet 6 dae optel, maar die 6de dag moet hulle optel laat hulle die 7de dag nie hoef op te tel nie. So hulle moet 'n dubbel porsie optel. So eintlik wat ek vir julle wil sê, God het vir ons 'n siklus gegee. Soos wat hy vir vrouens 'n siklus gegee het. 6 dae, 1 dag, 6 dae, 1 dag. En jy besluit of hoe jy daai siklus wil hê. Ek het agtergekom as jy in God cycle is, dan praat hy met jou op daai dag rus. Jy download, jy ontvang van hom. Dis nie te sê jy doen dit soos wat die Heilige Gees jou lei, maar in daai dag rus gee vir jou iets wat jy ander dae nie kry nie. Hy gee vir jou double portion. So ek los net sulke nuggets vir julle om te sê, there's a double portion vir jou op die Sabbath wat jy kan optel of op die wanneer dit jou rusdag is, maar God se ek het gisteraand appointed times gegee en toe wys ek hoe werk die horlosie. Jy kan nie die horlosie verander nie. As brother Paul het jy gesien as hy laat inkom, maar mis hy. Jy kry nie, en ek lag my net daaroor, want ons deel nou geestelike, daar's die Heilige Gees gee nou vir ons vars manna. Maar as jy laat is, kan brother Paul regtig, hy kan nou sy pap kom eet, maar hy mis die geestelike manna wat hy kon geëet het. So, daai manna is in die woestyn beskikbaar. En dan gee hy twee goed. Hy gee vir hulle hier, begin die Heilige Gees as 'n wolk en 'n vuurkolom oor hulle kom. Stem julle saam? Want hoekom sê ons so? God sê dis die wolk, as hy beweeg, dan beweeg julle. As hy stil staan, dan wag julle. Ja. Hy moet eers, jy sien kinders moet eers geleer word, want hulle is hier gebore. Hier kom hulle in, hier word ons weer gebore, hier kom jy in die woestyn. Hier moet jy leer om gehoorsaamheid te oefen. Kinders word geleer. Daai stoof is warm, die plaat gaan jou brand. Moenie jou hand in die deur sit nie. As hom toemaak gaan hy jou vingers. Ek het al agtergekom baie meer kinders se vingers word in 'n deur vasgeslaan as volwassenes. Dit gebeur selde met volwassenes. Maar kinders kom nogal gereeld in 'n of in 'n kas of in 'n laai of in 'n plek. Ja, of plekke. So hier is jou teaching ground. En dit het hulle 40 jaar gevat terwyl hulle daar is. Wat het gebeur? Ons kry baie gelowiges wat daar is en het julle al gesien, dan verlang hulle terug na die vleispotte van Egipte. Hulle wil weer saam met hulle pelle vanaand uitgaan, weer gaan braai en weer lekker kuier en so, jy dink aan daai dae terwyl jy hier in die woestyn is. So die eerste les wat ons leer, as jy die crossing over doen, moenie vir iemand sê, Jesus is 'n one-arm bandit, dit wat jy saai, gaan hy nou vir jou multiplication teruggee hier. Hy moet klaar weet, hy is in die woestyn. Ek glo daaraan om vir ouens te sê, work out your salvation with fear and trembling. Jy is in die woestyn, maar hy's daar as 'n vuur in 'n wolkkolom vir jou. Want hy kan jou nie, dis either gaan jy terug Egipte toe, of jy moet genoeg terre hierso in hier deurgaan, jou journey, tot jy volwasse is, en dan vat hy jou oor in the second Passover. So dis eintlik wat ek vanoggend wil neersit. Daar's 'n tweede Passover. En kom ons gaan kyk in, is dit in Joshua? Ja, wat oor is. Okay, die belangrike ding, in die werklikheid gaan ons die volgende sien.
Moses het nie die beloofde land ingegaan nie. Stem julle saam? Maar hy het hom gesien. Wat sê Johannes 3 vers 3? John 3:3. John 3:3. Verily, verily, I say to you, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. En wat sê vers 5? Verily, verily, I say to you, except a man be born of water and of spirit, he cannot enter into the kingdom of God. Sien julle nou, hier moet ons besluit, gaan jy in Egipte bly? Gaan jy in die woestyn net die beloofde land sien? Of gaan jy vir jou second crossing? En baie interessant, Heilige Gees vat ons hier na Joshua 3. Ek gaan net vers 1 kom ons lees daar. And Joshua rose early in the morning, and they moved to Shittim and came to the Jordan. Die eerste een is die Red Sea. Nee. Die tweede crossing is nogal the Jordan. Ons sal oor dit teruggaan. And he all and the children, they lodged therefore before they passed over. Sien julle? So daar's 'n tweede crossing. And it came to pass after 3 days. So elke keer as julle 3 days sien, dan weet julle it's resurrection time. Dis opstandingstyd. Nee. To cross over. Nou sien ons daar, hulle vat they took the Ark of the Covenant and went before the people. So, wat is die Ark of the Covenant? Is die Shekinah. Is die Heilige Gees. So, waar vat hulle hom? Jy moet hom to walk in the Spirit. Stem julle saam? So, dis die plek waar ons wil wees. Walk in the Spirit. So, nou loop julle met die Heilige Gees, it's like walking in the Spirit. I will begin to magnify the sight of them, Moses, gaan nou na 14 toe, the Ark of the Covenant, and the Lord, and all that the earth passed before you into the Jordan. It shall come to pass it now, the soles of your feet bare, waters shall be cut down. Came to pass when the people removed their tents to pass over, and the priest bearing the ark of the covenant before the people. So God het hulle, jy word as 'n gebore met die bloed op jou deurposte, maar jy gaan met jou second crossing over as 'n priester, as 'n priest of your house. So ons sien die groei wanneer dit plaasvind. Sien julle die geestelike transformation. The priests that bark were dipped in the brim of the water, the Jordan overflown all the banks, all the time of the harvest. Nou wil ek kom daar by die plek waar hulle, they pass over the Jordan, take 12 men out of each man of a tribe, 12 stones. Ons moet kyk daar wat hulle besny is. Wat hulle oorgeneem. Kyk waar hulle, nou gaan hulle oor, dan bou hulle 'n covenant, 12 stones, en dan kyk ons waar is hulle besny. The covenant, heel, ja. The circumstances. Is dit in 5? Daar kom hy, 5 vers 2. Alright. And at the time the Lord said to Moses, make these sharp knives and circumcise the children of Israel the second time. So hierdie is soos the circumcision of the heart. Sien julle dit? Die besnydenis
van die hart. So die eerste een is jy sit die bloed aan die deurposte. Maar die tweede een is die hart word besny. Jy kry dit in Ezekiel ook. Jy kry 'n dieper encounter. Wie van julle het dit al gesien? Daar's encounters, maar daar's 'n dieper. Daar's 'n dieper encounter. Ek het dit met baie duidelik met Richie se sussie gesien. En dan word die hart now all the people that came out were circumcised, but all the people that were born in the wilderness by the way, as they came forth out, they had not been circumcised. Sien nou ons, dat die wat in die woestyn is, hulle die bloed aan die deurposte, maar hulle is nie besnydenis van die hart nie. Nou, as ons hierdie volg, dan sien ons alright, vers 10, kyk wat staan daar. Kyk wat is die pattern. En hierdie is nie toevallig nie. And the children of Israel encamped in Gilgal. Dis net na dit. And kept the Passover on the 14th day of the month at even in the plains of Jericho. Ons sien hulle het nie 'n Gregorian calendar gevolg. En gesê dis nou Januarie, Februarie, dis die soveelste Maart, dis volmaan, ons gaan Easter vier, ons gaan dit it's Passover. En toe kom die Roman Catholics en hulle maak ons confused en hulle noem dit Easter en hulle verander dit na Goeie Vrydag toe. So, nou wil ek die volgende sê, is dat, sien julle daar's 'n cycle for the first crossing, and then there's a cycle for the second crossing. So, ek glo met my hele hart, wat het Moses gedoen om die Rooi See oop te kry? Hy het die staf opgetel, en toe slaan hy. So, voordat die water oopgegaan het, en Kobus gaan hierdie wat ek nou sê, gaan hy sien in sy deliverance sessies. Voordat hy kan begin, of voordat daar healing kan kom, moet daar vergifnis kan gebeur. So nou sit hulle in Egipte, maar hulle wil deurgaan. Hoekom was daar plagues gewees? En ek het baie lank gewonder, tot ons in COVID gekom het, en toe deel ons vir 100 dae, as deel van ons 2-3 ure intersessie gebed. Elke plague is 'n principality. En ek het die name van hulle. Een is frogs, Hegeth, die ander een is locusts, die ander een is, elkeen is 'n principality, want hoekom? In Egipte glo hulle nie aan een God nie, Yahweh. Hulle het many gods. So Vader God kom, en hy deel met elke principality. 10 of them. En die laaste een was die eersgebore kinders. Hy het nie met hom begin, hy het met hom laaste gevat. En toe hy die laaste een klaar gedeel het, he dealt with all the principalities, uitgesorteer. So dat, het julle al gesien dat even the principalities have power over the water and the seasons and the rain en klomp van die goed. Want onthou, toe Jesus op die water geloop het, wat het hy gedoen met die see, met die storm? Hy het hom stil gemaak. He rebuked the storm. Hoekom was daar, maar hoekom het die storm stil geraak? He rebuked that principality. Ons kan dit nie doen nie. It's only God and it's only Jesus that can rebuke the principality. Dis hoekom even Michael het gesê vir Satan gesê, the Lord rebuke you.
Kan ek iets sê oor Ja. dit wat jy nou sê? Ja, In die Bybel in Genesis 1 die Here gesê I give you authority over all ja, creation. ja. So wanneer dit haal, nee, ek loop uit, ek stop. Ja, ja, jy definitief. Onmiddellik, ek stop. Ja, in As die dit naam reën waar in die- uitreik, ek stop dit. in die naam van Jesus. Ja, Ja. Jy finish. ja. Dis wat gebeur in Afrika. Ons verstaan dit nie. In Afrika, hulle noem dit reëngode. Jy weet, Ja. baie lees in die Koran, die reëngode het hierdie cricketwedstryd het nou weer uitgereën. So the rain gods, God have dealt with them. So when Moses struck the water, toe hom tref, kon die reëngode nie die water toehou nie. Hy was oop. Hy was so. Maak dit vir julle sin. Kan ek iets Dis deel van deliverance. Ja. Ek het toe ons in Egipte was, daai plek is so evil. Ja. Want hulle is so van 'n witchcraft en goed wat laat doen met hulle gode wat hulle mee werk, né. Daar's 'n pastoor wat klim daai kindertjies, hulle is so Ja. irriterend, jy kry hulle nie van jou af nie. Hulle loop met hierdie beetles wat hulle verkoop wat uit hout uitgesny is, jy moet dit nou koop. Ja. En hulle dwing jou om dit te koop en die een pastoor sê man, hulle is op pad op die bus te klim te ry, hy sê wil nie dinge nie, hy sê okay, vat hom maar vir jou. En hy vat hom en hy sit hom in sy hand en klim in die bus en Ja. hulle ry eentjie weg en die volgende oomblik kry hierdie ouwe strook en hy staan Ja. op die grond neer. Ja. En hulle sukkel om hierdie ou te, jy weet, by te kry en met hom te werk en goed. Die een ou sien maar hy het iets in sy hand. En hy haal dit uit sy hand en toe het uithaal net kom hou by. Ja. Ek kry 'n beeldjie in ons kerkmense bel my een aand gou ek moet soontoe kom, daar's 'n probleem. Daar's manifestasie in die huis. Ek Ja. kom daar so en ek onmiddellik as ek inloop kyk ek gou. Die staan 'n kameel, 'n Ja. camel, né? Ja. Met mooi koper saaltjie wat hulle gemaak het Ja. van Egipte. Nice, yes, mooi beeldjie uit hout uitgesny. En dit was winter. En ek sê hierdie ding is jou probleem. Ja, maar die kaggel was besig om te brand. Ek sê hierdie ding moet gebrand word, kan ons hom brand. En die vrou sê Jesus kan hom brand. Kevin vat die maak die kaggel oop en hy gooi hom binne in die kaggel in en hy maak hom toe in die kaggel gooi. Toe manifest hy en hy wurg die vrou Ja. van die huis. Ja. En ek spring op en ek rebuke daai duiwel nel, Ja. hy gaan net. Daai ding het 3 dae gebrand voor hy uitgebrand het. 3 Ja. dae, is net Ja. so 'n stukkie hout. Ja. En ek het al gesien waar jy daai goede wat ons die goede brand, nee. Jy moet versigtig wees want die duiwel wil jou brand, hy wil jou seermaak. Ja. Jy moet caution werk met daai goede, want Ja. daai is ekstreem. Ja. So as jy moet, dan moet jy goed iets petrol oor dit gooi, whatever, maar jy moet nie naby dit staan om in die brand te steek nie. Maar jy moet hom bietjie boost om hom te brand, want die goed wil nie brand nie. Ja. Duiwel keer. Ons het dieselfde, ons het skilderye hier gehad. Ek het die kinders se Disney T-shirts, dan kom jy agter die ding wat laaste brand, is die ding wat jy eerste gebrand wil hê. Ja. Ja, hy brand laaste. Jy neem foto. Ek het foto's op my foon, dan neem jy daai vlamme af. Ja. Dan sien jy die demons binne in die vlamme. Het julle dit al gesien? Ja, ek Ek sê die foto's wys. Slang. Ja, ek het daar ene wat die slangkop. Ja, Ja. slangkop. Ja, sit In hier die, so. ja, want jy onthou die capture wat van die film. Wys daai goed vir jou. Ek gaan na Johannesburg toe ek kyk met my kinders en hulle vra vir my om vir een van hulle vriende se kind gaan met 18 maande oud die baba. Ja. Ek stap in daai huis en nou die ou mense se kombuiskas, is seker 2 van hierdie tafels Ja. vol medisyne van hierdie kind. Ja. Hierdie kind bly siek, hulle kry nie die kind gesond. Ek bid toe vir die kind, ek sê vir die vrou, hierdie kind is gesond. Maar terwyl ek al staan, toe sê sy vir my, "Jy's my haar seentjie, hy is so 2-3 jaar oud. Hy het ook 'n probleem met piepie in die bed." Ek sê, die Here sê my gaan na sy kamer toe. Ek loop en ek vra kan ek in die kamer toe gaan. Ek kom maar in die kamer. Hier's hierdie teddybeer, 'n hele hoek vol lê van hierdie goed so. Ek sê vir die vrou, praat jou kind met iemand. Sy sê yes, hy sit hier en chat hierso met iemand terwyl hy speel. Ek sê hy het 'n imaginary vriend. Daai's 'n demon. Ja. Hier daar wap hy vroue aan vry. Waar kom jy vandaan met demons en goede en waar? Ek sê okay, toets my. Jy gaan al hierdie goede vat, sit in 'n boks
Ja. Vat hulle garage toe, ek gaan gou die kamer saaf, dan kyk ons of alles verander. Toets my met dit. As jy nie werk nie, kan jy alles terugbring. Ja. Vat ek, gaan saaf die kamer, that was the end. Nooit weer gepiepie nie, nooit weer 'n probleem met die imaginary vriend nie. Kan. Halleluja. En die kind, dis normaal. Jy sien die mense in die wêreld verstaan nie demons nie. Nee. Hulle verstaan nie hierdie goed in die Nee, dink is 'n manifestasie, jy ja. praat nonsens. Ja. Dieselfde Abraham toe hy sy het sy pa se idols gebreek. Ja. Nou ons verstaan baie keer dan hoor ons die gode in die Olimpiese spele en hierdie en ons dink niks nie, maar al wat ek sê, 'n beeld of 'n enige idol in jou huis, al is hy hout, al is hy wat, is 'n connecting point. Dis soos 'n lewendige plak, dan druk jy die krag daarin. As daar nie krag is nie, die trip switch is af. Dis 'n portal. Dis daar niks. Maar die oomblik as jy krag aan sit en sit daai ding daar, iets in the spirit, iets 'n portal, iets 'n ley line en hy kom hardloop deur. Amen. So kom ons kyk jy kan praat. Ek word genooi na die kinderhuis toe om te gaan kyk daar is hulle wat hulle witchcraft en hulle satanisme en goede. Ek moet daar gaan werk. Ek loop in die ou se kantoor in. Toe ek in sy kantoor inloop, toe val hy duiwels my aan. Yes. En ek rip 'n maand en ek beveel hom te gaan in die naam van Jesus, maar hierdie ou skrik so groot, nee. Hy sê hy staan ek sê jou bel hoor. As jy bel, ek moet nooit te gebel nie. Sê ja. Maar die evil is daar, hulle manifest daar. En hulle probeer my altyd aanval. As ek by huis inloop en ek kan, daar's evil. Eerste ding wat doen, ek voel val hy my aan. En dan beveel ek hom net moet gaan, ek voel genuine die release. Jy sien, Dit is so, dit is daai goede wat teen die muur hang, daai een pastoor ook, hy het 3 maskers gekoop, teen die muur gehang. Hy het 'n vrou en 2 dogters. Al 3 van hulle word in hulle baarmoeder siek. Al 3. En daar stap 'n ander ou daarin ook wat vloei in die profetiek. Toe sê hy hierdie 3 maskers, hierdie moet julle brand. Ou sê, hoekom moet ek hulle brand? Hy sê hierdie is geordain vir vrouens met hulle baarmoeders om siek te word en kanker te bring en hulle dood te maak. Van goed brand hulle en al 3 is gesond. ja. Ja goed, manifest, dit mense Ja. dink dit is nie so, Ja. maar jy doen. Dit is Daar in die klomp mense wat ons gestaan het met Kevin, jy kan hom vra. In die huis, toe hy ding, toe hy hom ingooi, toe manifest hy by die vrou. En hy wurg, daar staan sy, kring asem. Daar staan almal en kyk. ja. Sien as jy nie die spirit van die Here het, dan het jy 'n groot probleem. Ja. So in Joshua 5, second crossing over. That's where the saying comes, don't play with fire. The second crossing over. Die tweede crossover. Yes. Okay. Die eerste een het Moses sy wat gebruik om die water te pors. Sy staf. So die staf was net 'n was nie 'n magic dit was 'n connecting point. Alright. Maar hy moes eers deel en toe hulle in die woestyn 40 jaar. Daar gebeur baie in die woestyn. Nou gaan dit die tweede keer oor Moses se boekrol. En baie keer kan jy dink maar Moses kon nie in jy sien party word geroep om uit te lei en party word geroep om in te vat. Moses se skrul wat hy gekry het voordat hy gebore is, was om die volk uit te lei. Ek glo nie hy was God, hy het die rots 2 keer geslaan. Ja. Maar hy gaan een van die 2 witnesses gaan hy wees in Openbaring. So hy het nie hy gaan sy volle reward. Inteendeel, hy gaan meer as sy reward kry. Hy's nou by die council. Dit het hom nie
dit wat hy verkeerd gedoen het, is soos wood, hy en stubble, wat ons in 1 Korintiërs 3 kry. Dit word weggebrand by die troon. Maar die goud, silwer en sy obedience daar, alles is voor God se troon welgevallig. Hy is dan by die troon. So in dit wil ek die volgende sê. Die eerste crossing gebeur met 'n staf. The second crossing gebeur met die priests. Maar hulle het nie met hulle skoene oorgegaan nie. Hulle moes hulle skoene uittrek. Want die oomblik, hoekom? Want die autoriteit het nie nou meer in Moses gelê, in die staf nie. Die autoriteit lê nou in die priesters, wat die Heilige Gees, wat die aak gedra het in hulle skouers. So die oomblik as jy, en dit is vir almal van ons, jou autoriteit wat jy het in die Heilige Gees, want ons is nou die tempel, die tabernakel van God, die Heilige Gees is in jou, en daar wat jy met die Heilige Gees ingaan, stap jy in daai autoriteit in, teen principalities and powers, want hulle moes eers met hulle voete ingaan, to cross over, en onthou die Jordaan se diepte en die diepte van die Jordaan is 'n baie kleiner rivier. Die Red Sea was 'n see gewees. Daar 3 miljoen gekros. Maar hier het only Joshua en Caleb en their tribes. So ons sien hier gaan die bruid oor in volwassenheid. Inherit. En dis hoekom as jy John 3:3 kyk, there's a place to enter the kingdom, maar dan is daar 'n place hier to inherit the land. So jy sien julle die 3 stappe. See, enter, inherit. Maar voordat jy kan inherit, waarmee moes hulle gedeel het? Jericho. Principalities and powers. Jericho is 'n stronghold. Jy weet, as jy Jericho bestudeer, hulle sê hulle het die kinders gevat wat hulle geoffer het. Hulle het die kinders in die mure ingebou van Jericho. Daai mure was nie net, daai mure was wyd geweest. Ek praat van 6 voet, 12 voet wye mure. Hoë mure wat jy kon geloop het of gery het, even amper soos met chariots. Nou vir daai mure om in te geval het, en daar ook iets gebeur. Hulle het dit genoem iets Cyclopean walls. So Cyclopean walls, mure, walls. Cyclopean is C-Y-C-L-O-P-E-A-N. Julle kan dit gaan lees. Cyclopean is wat dit is wat die fallen angels gebruik. As a connecting point, like die toring van Babel. Toring van Babel is 'n connecting point. So God stuur vir Joshua en Caleb oor, hy sê, voordat julle gaan deel met die giants, onthou wat het hulle gedeel? In die woestyn het hulle met Amalek gedeel, wat hulle van agteraf kom aanval het. So, nou kom jy tot wedergeboorte en jy kry mense wat jou van agteraf aanval. Jy voel die hele tyd aangeval van agteraf. Jou eie mense naby in jou, val jou van agteraf aan. En nou cross jy over, nou het jy met giants te doen. But you first have to deal with Jericho. Kan ek gou net iets? Presies, hierdie, as jy nou lees van Joshua 7 af, kyk op die trek om 3 vers 7. 3 vers 7, and the Lord said to Joshua, this day I will begin to exalt you. Ons vat nou, God gave us authority. 10 verse 19, I will exalt you, I give you authority. Amen. Yes. And you shall command the priest to bear the ark of the covenant, saying, when you have come to the edge of the river of Jordan, you shall stand in Jordan. And Joshua said to the children, come here and hear the words of the Lord. And said, by this you will know that the living God is among you, and that he will without fail drive out before you the Canaanites, Hittites. So met ander woorde, daar gee hy hom klaar die autoriteit en al daai principalities
gaan. Ja. So jy het dieselfde Ja. autoriteit hier. Hy sê, Ja. as I was with Moses, so I'll be with you. Matthew 28, die laaste vers sê, and lo, I am with you always unto the end. Ja. So Joshua het hierdie God het nie net gekyk en gesê, okay, hier so 50,000, 100,000 jong Joodse manne. Ag, kom jy sommer hier, ek gaan jou gebruik. Joshua was die een wat by die camp of the meeting gelê het op sy aangesig. So there's a place of tarrying. Nou wil ek afsluit. Gaan ons volgende week aan in hierdie groei, maar nou wil ek gou hierdie Psalm vir julle 2 verse lees. Wat volgende toe ons daar uit is, toe sê Barend iets. En Psalm 16 vers 7. Nou wil ek vir julle wys wat gebeur in tarry. Psalm 16 vers 7. En die Heilige Gees breek iets vir my oop waarmee ons besig is. En ek het dit nooit so gesien nie. Jy weet, die woord van God sê, bewaar jou hart bo alle dinge. En daar's hoeveel skrifte uit die hart uit, nee. En jy word in jou hart getoets. En ek vergeet van hierdie een, maar, en ek het hom al bestudeer, kyk wat sê hy. I will bless you, O Lord, who have given me counsel. My reins also instruct me in the night watches, in the night seasons. So, daar's 'n plek wat jy met jou hart bely, met jou mond bely en jou hart glo en repent. En net kom en jou sondes bely. En wat terwyl jy wakker is en by jou positiewe is, dan praat jy met die Heilige Gees, jy praat in tale en jy doen iets. Maar daar's 'n dieper cleansing wat hy doen as jy net voor sy aangesig gaan. En dis wanneer hy jou reins, jou niere, Abraham het geglo, hy het. jy sal nie weet nie. Hy het vir die woord. Nee, hy het net geglo, Ja. maar ja, maar Abraham is ook deur 'n leerskool. Ja, dit is so, ja. Ek gaan iets lees. Ja. And Jesus, and he opened their understanding that they might comprehend the scriptures. Then he said to them, this is written, and this was necessary for the Christ to suffer and to rise from the dead to the third day, and that repentance and remission of sins should be preached in the name of to all nations, beginning in Jerusalem. And you are witnesses of these things. Ek is van die dag af 'n witness. Ja. Ek preek nie meer nie. Behold, I send the promise of my Father upon you, but tarry, wait in the city of Jerusalem until you have endured the power from on high. Halleluja. Jy kan nie net gaan optrek, Nou. jy moet wag. Ja, wat's Mense dink hier so 'n bonnetjie en dan moet ek uitgaan. Ja, Hulle daai hit en rand skryf pak slaap. Ja. Dis ja, Hey, dit is Luke 24 vers ja. 45 to 50. Ja. Ek het dit fisies Wow. Ek het dit fisies gesien in ons tarry time in die tweede night watch goed. En die Heilige Gees goed uit my voor tienertyd het in my hart begin in daai plek invat en ek het net begin weep. In spyn, daar is in jou unconscious mind is Ja. daar goed wat geklens moet word. Ja. En jy kan dit net cleanse in tarry, wag op hom, and he will do it in the night watches in your reins. Dis die lewer is daar, om al die toksiese goed uit te gooi en te suiwer, en dis hoekom God sê, there's a memory, ek wil gou net die laaste ding sê, as jy gaan die Hebreëus gaan kyk vir reins, dan sê hulle, net onder dit sê hulle, the memory, so daar's a memory in your reins, van jou diep inner plekke van her, wat daar gestoor is, wat jou hart bewaar, nou gaan dit na jou reins toe, maar dit lê daar, but the Lord wants to come and wash it with the water of the word, hy wil dit kom flush.
Amen. Many people are committed to the gospel but not submitted. You have to submit, you Ja. have to Het julle al gesien die kleur van jou, dis logies, die maklikste om te sien. Die kleur van jou urine verskil met dit wat jy drink. Ja. Jy kan baie koffie drink of baie Coke drink of aan die aand geslaap het en dan kyk jy in die oggend wat doen jou urine met jou. Maar as jy baie water drink, raak jou urine naderhand soos water. So dit is wat die woord doen. Hy cleanse jou en dit ewen in die nag as jy slaap. Amen. Halleluja. Nog ons daai op die straat nog. glory be to God. Dankie Jesus, ons seël hierdie af. Dankie vir ons boetas. Dankie net vir u goedheid. Heilige Gees, dankie dat u hierdie oopbreek wat ons kan dit nie weet nie. Ja, Ons kan dit nie oopbreek. Thank you, Lord. U vloei net soos 'n lewende stroom tussen ons en hoe die een getuie en die een woord en die ander woord invloei en daarvoor wil ons u al die lof en al die prys en al die aanbidding gee in die naam van Yeshua. Amen. Amen. Halleluja. Amen.